Ja, afgelope tyd het ek baie gepraat oor lyding en swaarkry en uitdagings. Maar het jy al gewonder, hoekom moet jy deur al hierdie swaarkry en lyding gaan? En hoekom is daar so baie daarvan wat oor jou pad kom? Dit is soos 'n golf wat net nie ophou nie. Dit kom en kom en kom en dit voel of daar geen einde aan is nie. Maar hoor wat sê op 'n bekende gedeelte in Romeine 5 vers 3 tot 5 die volgende. Ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet, swaarkry koop volharding en volharding koop egtheid van geloof. En egtheid van geloof koop hoop. En die hoop is kalm nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Maar het jy al daaroor gedink, dat swaarkry en suffering, 'n ander rede kan hê, as dit, wat jy normaalweg daaroor dink. En die vraag is dan, wat kan dit wees? En die antwoord rondom dit is, ons kom deur challenges, ons kry uitdagings, ons kry lyding in ons lewens, sodat mense kan sien. Nou wat moet mense dan sien? Mense moet sien deur dit wat ek alles deur gaan. Hoe lyk ek? Hoe reageer ek? Hoe is my optrede? Hoe is my geloof? Hoe is my houding? Hoe is my karakter? En hierdie gedagte het 'n persoon gedeel op TikTok wat my aangegryp het en ek wil dit vandag met jou deel daaroor en die dame het ook gestruggle met sufferings en lyding en so. En hierdie gedagte kom wel op dat sy voel dat die Here dit vir gee om te sê dat soos wat Jesus in die openbaar gekruisig was en almal hom kon sien, was daar 'n groep wat geskree het, kruisig hom. Kruisig hom. Hulle wou hom afgevee het van die aardbol af. Maar as jy mooi daaroor dink, is dit dieselfde groep van baie van die mense wat daar geskree het, kruisig hom. Wat hom gevolg het, wat hy gevoed het, wat hy genees het, wat hy geleer het en net goed was vir hulle, is dieselfde groep wat op baie oomblik uit hulle volle bos uitgeskree het, kruisig hom. Maar die ding is, ons sukkel met sufferings, ons sukkel met probleme in ons lewens. Maar die ding is, mense moet sien, dat wanneer jy gechallenged word deur sufferings en probleme en lyding, dat jy aan God prys. Dat jy nie 'n mooi sfeer Christen is, dat jy God net prys en om dien wanneer dit goed gaan met jou nie. Maar dat het selfs in die swaarkry, jy nie ophou om hom te dien nie. Hulle moet sien, jy bly getrou. Hoeveel mense hoor mens nie, dat wanneer dinge swaar gaan, dan verlaat hulle God en hulle wil niks met God te doen nie. So swaarkry leef ons om ons egtheid te toets, om te sien of ons eg is teenoor God en ons verhouding met hom. En dan hulle moet die oorwinning, moet hulle sien. Die oorwinning van wat oor jou pad kom. Daar is nie altyd oorwinnings nie. Maar wanneer daar nie oorwinnings is nie, wanneer daar nie oplossings is nie, jy anders sal begin, jy anders sal vorentoe pee, jy anders sal vertrou, want God bly God. En jy bly getrou aan sy
verhouding wat jy met hom het. En dit is waaroor dit gaan. Want op die ou einde, nadat Jesus gekruisig was, nadat hulle hom gespot het, nadat daai groep hom so verneder het, terwyl hy vir hulle goed was, terwyl hy vir hulle genees het, terwyl hy vir hulle gevoed het, terwyl hy vir hulle geleer het, daardie groep het iets beleef, en dit was, of hulle dit geglo het of nie, maar had iets wonderbaarlik met Jesus gebeur, en dit is hy uit die doodheid opgestaan. En wanneer ons glo in Jesus Christus, wanneer ons saam met hom stap, kan ons ook opstyg uit ons probleme uit, opstaan uit ons lyding uit, want hy het die oorwinning gebring. Hy het die finale prys betaal. En ek wil vandag jou aanmoedig met hierdie gedagte. Hou aan. Moenie op moed opgee nie. Moenie op 'n prys nie. Want God sit nog steeds op die troon. En hy is nog steeds in beheer, al voel dit nie vir jou so nie, vandag nie. Is hy nog steeds in beheer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons uit hierdie gedagte uit kan leer dat ons lyding ons leer om aan te hou, nie moed op te gee nie. Help ons om vorentoe te gaan en aanhou te bly stap. Bid ek vir elkeen jy wat vandag in 'n plek sit van moedeloosheid, van ongeantwoorde vrae, van 'n doodsbevel oor hulle, jy die laaste sê sal hê, jy die laaste beweging sal bring vir oorwinning, vir genesing. Maar as dit nie so is nie, en dit is jy wil, jy grootheid nog steeds geopenbaar sal word in elkeen van ons lewens, bid ek in Jesus naam.